Finish dit nou, die show, na die show. So kry vir jou wyn gou-gou. Moenie worry nie. Ek wag vir jou. Hi, ek's Lisa met die rooi hare en ek gesels met van die land se gunsteling bekendes sodat jy nie hoef nie. En vandag se gas is alles van 'n aktrise tot TV en radio-aanbieder. Sy is ons eie Jacaranda koningin. En sy kan pole dans. Dis Rozanne McKenzie. Hallo Lisa. Dankie dat ek hier kan wees. Hoe oulik is hierdie nie? Hoorie, goeiemôre. Goeiemôre, goeiemiddag. Goeiemôre, good morning. Goeiemôre, dis die good joke wat ek wou morning. maak. Oh, goed. Ek kry dit nou. Buurvrou. Ja, Ja. ons is bure. Dit is crazy. So vir die wat nie weet nie, Goeiemôre Good Morning se studio is letterlik net hier langs aan. So sy het 'n ver journey gehad om hier te kom. 4 dae te pers. 4 dae. Moenie maar sê vir my 'n bietjie, geniet jy 'n wyntjie so nou en dan? Ek doen. Is Ek doen, ja. En 'n Merlot? Weet jy, ek is mal oor 'n rosé, maar as ek rosé drink, drink ek meer as een glas. Met 'n mooi Merlot kan ek dit net baie civilized hou. Dis baie stylvol, dit is baie classy. So ja, 'n Merlot sal lekker wees. Maar stil en classy is alles behalwe wat hierdie show is. Maar ek is bly jy dink so. Nee, Okay, maar great, want jy het nie 'n keuse nie, ons het nie rosé nie. So. Nee, dis reg. Dankie. Dankie. Rosé vir Roz. Ek is so bly julle kyk so mooi na julle gaste, Lisa. Ek moet vir jou sê. Maar ek moet net gou vir jou vra. Ek dink die ding wat almal wil weet is net soos, hoe doen jy dit? Hoe baie koffie drink jy 'n dag? Ek drink glad nie koffie nie. Ek drink nie koffie nie. Hoe jy is so besig elke liewe dag. So what gets you going? What keeps you going? 'n Baie plastroopie, mag ek die naam sê? Ja, go for Dit it, het girl. ek by Goeiemôre Good Morning eintlik aangeleer, die baie Ja? plastroopie. Kyk hoe sukkel ek nou. Nee, dis Jy is okay. Ek gaan maak asof ek dit nie sien nie. Uh-uh. Die ou stroopie in die oggend is iets wat my aan die gang hou en dan ook 'n hier en daar 'n sugar-free energiedrankie. Okay. Maar There we go. ja, ek dink ek is nou al gewoond aan die feit dat ek lang dae het. So Dis al ingeoefen. So dis al ingeoefen, maar mense word nog steeds moeg, hoor. So, okay, ek dink hier is so lank vir jou 'n glasie as jy Dankie. vir my daai een keer. Dankie. Is dit te min? Vir die hele gesprek, ja. Okay, wag, kom ons stop jou op. Ek wil nou nie, jy weet, voorbarig wees hierson nie. Dit lyk vir my nou lekker. Beter. Ja, beter. baie Okay, beter. there we Dankie. go. Dankie. En dan een keer hierso. O ja, ek vergeet om te mention, die wyn van die week is die Stellenbosch Reserve Merlot. Dankie Stellenbosch Collection. Okay, moet net shout out. Wat 'n lekker gig dat mense net vir jou wyn stuur en dan sit en gesels jy. Kyk, ek het so 7 jaar terug besluit wyn gaan ek drink in my video's en beste keuse, beste keuse. Ek kan nie Cheers. onthou nie. Cheers. Dankie. There we go. So, okay, slukkie. Hoe lyk Dis baie 'n normale dag in die lewe van Roz? Oef. Huh? Kan ek jou Roz? Ja, natuurlik. Roz aan? Okay. Natuurlik. Roz is great. Ek is so gewoond om jou te luister. Enigiets behalwe Rox, want ek sal myself voorstel en dan sê mense, dan sê ek, "Hi, ek's Rosanne." Hi Roxanne. Ja, so Roxanne kry ek, Rosanne kry ek. Rosanne is vir my meer aanvaarbaar as Rox of Roxy. Dan sal Rosanne mens, is so Roxy, hoe gaan dit? Maar die spelling is dieselfde. Ja. Roxy Klink kan soos ek 'n nie strip. verstaan nie. Ai nee, jy moenie dit sê nie. Maar ook Roxy, as ek sê Rosanne, hoe hoor jy Roxanne? Maar baie mense doen dit. So Roz is great. Roz is great. Roz. Roz se dag begin so 3 uur gaan my wekker af. En dan 3:45 ry ek by my huis. Oh my word. En dan is ek so tussen 4:30 en 4:45 hier langs in die make-up kamer by die ateljee vir Goeiemôre Good Morning. Dan doen ons die show. 6 uur tot 7:30, dan het ons 'n debrief. Soms het ons ander goed wat ons na die tyd shoot, soos promos of links of wat ook al. En dan sal ek seker so gemiddeld so tussen 8 en 8:30 van hier af ry. Dan gaan ek terug Johannesburg toe. So dit vat my gewoonlik tussen 'n uur en 10 minute en soms 'n uur en 45 minute. Traffic. Van die traffic is erg. Oh. En dan gaan doen ek maar hier en daar goedjies, is of vergaderings of voice-overs of van my media coaching sessions wat ek doen met my kliënte. En dan gaan ek gewoonlik so 1 uur Jacaranda toe en dan prep ons vir ons program The Drive with Rob and Roz. Dan is ons 4 uur regstreeks en op die lug en dan 7 uur maak ons klaar, tussen 7:30 en kwart voor 8 by die huis. En soms probeer ek om te oefen intussen in die dag, maar En dan ja. is dit wat, 9 ure en dan moet jy weer alles van voor af doen. Presies. Girl, ek So weet ek nie hoe doen jy slaap dit nie. gemiddeld so, ek slaap so tussen 4 en 5 ure 'n aand. Dit is regtig sleg. Dit is regtig niks om oor trots te wees nie. Ja, ek hoop nie jou dokter luister nie. Nee, ek hoop ook nie so nie. He or she's going to be like, girl." Wel, cheers op jou, want dit vat baie om elke dag so aan te gaan en nie burn-out te kry nie. Wel, dit is eintlik iets waarmee ek regtig worstel, want jy weet, as jy vryskut of as jy vir jouself werk, daar's amper hierdie druk van jy weet nooit wanneer die volgende gig gaan kom nie. So you got to make hay while the sun shines. So dis wat ek probeer om te doen, om net seker te maak dat ek werk terwyl daar werk is. En gelukkig geniet ek regtig wat ek doen. So maar dit is burnout is a thing. Hier teen die einde van verlede jaar het ek eintlik begin voel ek brand uit. Ek het eintlik net soos ek moes tyd afvat. Ek moes net 'n week stop en net soos minder doen as wat ek elke dag doen. En dit was goed vir my om eintlik te sien, kyk hier, jy is ook net 'n mens en daar is net soveel ure in die dag en as jy nie rus nie en as jy nie dinge doen wat jou siel aanvul nie, gaan jy sukkel om deur elke dag te kom en ek is nie skaam om daaroor te praat nie. Ek het dit ervaar en it's not good. So ek probeer maar nou om elke dag net Om balans te kry. Om balans te kry. Balance is a myth. It's not something that exists. Maar voel jy daarom nou die vakansie het gehelp dat jy bietjie kon Ja, recharge? ja, absoluut. Dit was so lekker om tyd af te hê om met my man en my kinders en ons vriende te spandeer. Dit was so lekker om net te chill. Om net te chill. En weet jy wat het ek in hierdie vakansie weer, ek wil sê wat ek in hierdie vakansie herontdek het, is my liefde vir lees. So ek wil nou net lees. Ek is soos, moet ek nou werk toe gaan? Ek moet net hierdie boek klaar maak. Lees, ja. Ja, so die lees Ag, dis langs die lekker. swembad of in die tuin of wat ook al. Dit is vir my net so 'n 'n lekker escape. ding, exactly, om net bietjie af te skakel en in 'n ander wêreld in te gaan vir 400 of 300 bladsye. Wat lees jy? Ek love 'n stukkie crime fiction. Ek ook. Soos 'n thriller. Soos ek het nou in die vakansie het ek wat is J.K. Rowling se skuilnaam? Robert Galbraith, I think. Kan iemand op produksie nie maar Google nie? Google daar. Dis nie so belangrik nie, sy kort nie Ja, shout-out nie. So she writes these mysteries in the dit gaan oor 'n private investigator, sy naam is Cormoran Strike, and there's a whole series of Strike books. En sy skryf dit as Robert Galbraith, dink ek. Okay. It's giving bietjie Benny Griessel, Deon Meyer. Verstaan In jy? Engels. Daai tipe goed. Love it. So en ek wil net weet wie het die moord gepleeg? Hoekom het hulle dit gedoen? What was the means, motive, opportunity? Ek wil net, so dit is vir my lekker om sulke goed te lees. Ja. Ek sê maar oor 'n self-help boek nie. Nee. Ek weet daar's baie Nee. wat mense eintlik regtig baie gehelp het om hulle Maar ek lewens bly vir hulle. Yes. Like, I get Dis it. nie my journey But for nie. me, a self-help is because ek kan skaars myself help. Nou moet Girl, ek 'n boek lees en motivational videos as well. Ek soos, los my uit. Come on. Help my breek. Oh. As iemand my probeer motiveer, gaan ek dit minder doen. Dit moet van Verstaan? myself afkom. Ja. Otherwise it's not gonna happen. Exactly. Maar so van die os op die jas, ek wil eintlik bietjie ook gesels oor waar jy vandaan kom. Soos get to know Roz a bit deeper. Waar het jy groot geword? Ek het groot geword in Bonteheuwel op die Kaapse Vlakte. Love it. Waar is jou aksent? Waar is my aksent? Ek. Ek kan my aksent gaan haal as ek in wil haal, maar vandag is ek mos nou hier in Pretoria. So nou is dit ek en my ma. Ek en my ma en my ouma. So ja, ek het daar groot geword en ek het in die Kaap gebly tot so ek is nou 20 jaar in Johannesburg. Ek het in die begin van Januarie 2006 het ek Johannesburg toe getrek vir 'n musiekteaterkontrak wat ek toe vir 2 jaar gedoen het. En toe net besluit ek gaan bly, ek is maar oor die plek. Maar ek het ja, so ek het daar skool gegaan, laerskool, hoërskool in die Kaap. Toe was ek by UCT gewees en toe het ek my honneurs daar klaar gemaak en toe gaan ek aktrise word. Wat het jy geswat toe nou? Drama. Drama, en ek het ondergraads ek drama en media gedoen en toe honneurs in drama, want ek is aktrise so ek nou geword het. En toe het dit nou nie so lekker vir my uitgewerk nie. Ek het bietjie kinderteater gedoen na die jaar nadat ek klaar gemaak het op universiteit. En toe was ek 'n onderwyser, wat ek nooit weer in my lewe sal doen nie. Dit is regtig nie vir my nie. Ek dink dit is a calling. Wie het jy skool gegee? Wat se Hoërskool en laerskool. So Hulle doen the Lord's work. Ek weet nie hoe doen daai mense But dit this is what nie. I'm saying. It's a vocation. It's not, I don't believe that if you haven't been called to be a teacher, Moenie dit gaan doen nie dan. En as jy dit doen net omdat dit jou rent gaan betaal, jou huur, soos ek. So girls mix Just verskriklik. rather don't do it. Los dit maar. Kry maar 'n ander werkie Toe los en jy toe dit maar. luckily, toe gaan ek vir 'n toe los ek maar daai werk, toe gaan ek in korporatiewe opleiding vir mense in verkope en daai tipe goed wat ook vir my, ek het dit geniet, maar dit was nie regtig my passie nie, en toe kom die oproep dat ek nou hierdie musiekteater 'n kontrak gekry het and then I was like, "Cheers, I'm Bye. out of here, bye." Was dit moeilik om te skuif van die Kaap af Gauteng toe? Of was dit Aanvanklik was dit moeilik, want ek het niemand geken nie. Ek het ook nie 'n kar gehad nie. So toe ons nou begin met die repetisies vir die musiekteaterproduksie, die teater het vir my verblyf gegee. En die verblyf was reg oorkant die teater. So ek het na die teater toe geloop en terug Steps elke dag. ingekry. Ek het letterlik my groceries gaan kry by die winkelsentrum waar die teater eintlik was en na die gym toe gegaan. En dit was maar nou wat ek gedoen het, want ek het niemand geken nie, maar soos wat ons nou met die produksie aangegaan het, het ek vriende gemaak, vriende wat steeds tot vandag toe, 20 jaar later, steeds van my beste vriende op aarde is. So dit was aanvanklik moeilik, maar hierdie is nou my tuiste. Ek beskou nie meer die Kaap as Jy is nie meer 'n as Kaapenaar huis nie. nie. Ek is nie meer 'n Kaapenaar Jy nie. root vir die bulle. Verstaan Nee? jy? Ja, yes. Of die Vodacom Bulls soos hulle Queen genoem Jacaranda. is. Verstaan jy? Hulle sal vir my nou in baie moeilikheid gekry het as ek nou nie gesê het Vodacom Bulls nie. Ek Vodacom Bulls. Vodacom Bulls. Die blou bulle. Ja. Verstaan? Ja. En toe eventually het jy jou man ontmoet. Ek het Hoe, wat, waar, wanneer? Ek het my man ontmoet in 2008. Het hom ontmoet in 2008 en dit was in dieselfde week wat ek uitgevind het ek gaan 'n aanbieder wees op Kwela. So al daai goed het in dieselfde week gebeur. The stars just Ek het hom aligned. eintlik ontmoet want ek was met pelle uit in Melville om te vier dat ek nou my eerste TV gig gekry het en I so. love it. En toe drink ek hom vas. En toe druk ek hom vas en nou is ons 18 jaar later I steeds by mean, mekaar. hoe Ja. kan ek hoendervleis? 18 jaar, twee kinders. Ja. Jessie. Dit was nogal Moenie sleg voel oor die raak drink en raak vat. Ken daai geval, sal hoe ek my man ontmoet. Verstaan. Ons het gemeenskaplike vriende gehad. Same, so ja. maar ek Dis dink die storie wat jy jou kinders vertel. Presies daai woorde. Presies daai woorde. En gepraat van kiddies, toe het julle nou al twee, né? Nee? Ons het nou al twee kinders, ja. Crazy hoe jy alles manage. Ek doen nie eintlik nie. O, Ek doen nie eintlik lyk nie. so. Nee, dit is wat mense sien, maar dit is hoekom as ek Op so 'n platform is soos joune waar ek net kan gesels en kan praat en myself kan wees. I always make it very clear that balance is a myth. There's no such thing as balance waar alles so in perfekte equilibrium is en jou gesondheid is great en jou geestesgesondheid is fantasties, jou huwelik is wonderlik, jou kinders is die beste, jy het die beste loopbaan, jy is die fikste persoon wat jy nog ooit in jou lewe was. Never. Nee. Like when one thing is going really, really well, something else is a shit show. And unfortunately, dit is die lewe. Dit is hoe dit werk. En 'n mens probeer maar net dat die shit show bietjie skuif van die een ding na die ander ding toe. En is dit met jou ook so, soos ek voel ek as dit kom by dit en dit raak besig, dan skeep ek baie keer myself af. En ek vergeet om hier te recharge. En like ek is op 'n klomp pille net vir dit. Mens kan net soveel wyn drink om die depressie weg te vat. Ek sê altyd vir die mense, like, wie ek is hier is nie wie ek is by die huis nie. Dit is total like afsit. Ek weet nie, soos is dit vir jou ook dieselfde? Ja, waar was ek oor die naweek? Ek was iewers of dit was 'n paar weke terug. En ek raak uitgemense. I get peopled out very quickly, want wat ons doen, mense is die hele tyd aan. So jy luister en jy gesels en dit is energie en dit is waarvoor ek verskriklik lief is, want if I wasn't that kind of person, I wouldn't be doing the work that I do. Ek is mal daaroor. Maar mens funksioneer ook op kortisol, want live TV, it's adrenaline, adrenaline, adrenaline the whole time. Dan is ek op, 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 dan is dit die res van my dag, dan gaan ek bietjie chill, dan is dit live radio, op, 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 en dan is dit soos so dit is it's 'n ek en rollercoaster. Els het eintlik daaroor gesels. It's not a healthy way to live, maar I wouldn't want it any other way. Ek meen, hoe kan ek nou meer dankbaar wees as om 'n daaglikse regstreekse breakfast TV show te doen en dan 'n daaglikse regstreekse live radio show? It's probably what I've wanted to do my whole life and now I've got it. But now the rest of my life is like, what is happening? En jy's reg, mens skeep jouself af. Jy's because you're just trying to like Go. get through Go, every go, day. go. Exactly. Maar ek verstaan daai presies. Ek is op party oggende soos, "Ag, nou moet ek gaan show daai." Maar ek soos, hierdie is wat jy wou hê. Dit is jou eie show, dit is jou droom en nou is jy soos, jy moet net weer in daai mindset But kom. that's also normal because dit is soos Dit bly werk Maar ook. dit is die ding, nee, dit is die ding. Jy het nou gepraat oor die depressie en die pilletjies en wat ook al en ons het 'n grap daaroor gemaak, maar ek dink daar is so 'n groot amper soos 'n stigma dat mense nie daaroor wil praat nie. Want jy wil nie ondankbaar klink nie, want ander mense se lewens is soveel moeiliker. Hoekom is jy depressed? Maar ek sê altyd vir my vriende, I don't take the same advice. It's not the Pain Olympics. It really is not. Nee. Your problems are big because they are your problems. Like they don't become less because someone else maybe doesn't have a job or because someone else doesn't have a roof over their head. You can acknowledge that that person's going through a very tough time as well. Maar dit maak nie die feit dat jy ook bietjie suffer in jou eie manier nie, doesn't Jou make eie skaal. Exactly. It doesn't make what you're going through any less. It is not the Pain Olympics. I'm going to put that on a T-shirt. Ja, en honestly, dankie daarvoor, want partykeer dan voel ek ook so sleg, want nou ry jy huis toe en jy ry verby mense op straat en jy soos, ugh, dit sit partykeer daarom ook goed in perspektief. Maar dit Dit beteken nie doen. jou probleme is niks nie. Ja, absoluut. So as jy nou tyd kry eventually vir jouself, wat verkies jy om te doen? Ek het dit gelove om te oefen en ek doen steeds. So ek het voor ek by Goeiemôre Good Morning begin het, dit is nie Goeiemôre Good Morning se skuld nie, dis my eie skuld. Het ek 5 keer 'n week ten minste geoefen by die Baie. CrossFit box. So ek is 'n lid by Northcliffe CrossFit en hulle sê altyd CrossFit is a cult. It is a cult. It's the best cult to ever join. Become a CrossFitter. It's amazing. Okay, ons promote nie cult sien nie. No, Just but wow, girl. Ja, okay. Delete, delete. Nee, dit bly in. No, honestly, dit het net my lewe verander in terme van ek het so sterk begin voel en so sterk geword in wat my liggaam eintlik in staat is om te doen. En ek het geniet hoe ek gevoel het as ek oefen. So ek dink dit was vir my like switch off thing to just outlet. completely exhaust myself for an hour. Maar that's the least exhausting part of my day. Verstaan jy hoe daai uur Want dit gee vir jou endorphins. Energie en waar die ander endorphins vat dit weer. om dan die res van die goed aan te pak. So dit is vir my baie lekker om te oefen, maar ek is nou 'n soort van bietjie hard op myself omdat ek nou nie op die oomblik so fiks is soos wat ek was nie en nou is ek amper weer te bang om te begin. Maar jy Ek het is nou net gepreek van die shit show en die balans. Verstaan jy? Have a little grace with yourself. Verstaan jy? So ja, so nou is ek maar nou hier op hierdie stadium. So ek oefen om myself bietjie te Jy oefen om weer te gaan oefen. Ja. Exactly. En op stadium het jy nogals 'n verhouding met 'n paal gehad. Ek het 'n baie sterk verhouding met 'n paal gehad. Ja, vir so 2, Dis 3 jaar. baie impressive. Ja, Soos wow. ek het begin paaldans in 2020 en In COVID. ek het in COVID begin met Carmi van Heerden van Vertical Playground. Shout out Carmi. En nee, sy's great. Sy was so goed vir my op daai stadium en is net 'n wonderlike mens, maar ek dink daai bemagtiging wat ek uit die ervaring gekry het van om paaldans te begin, was net vir my so ongelooflik, want dit was nie net oor hoe my liggaam gelyk het nie, maar wat my liggaam kon doen. And then you kind of just forget that you're there in a bikini or a little pole set because Ja, maar jy gaan gly as die klere aan die paal Presies, en dis wat so baie mense nie verstaan nie, is dat dit is nie jy strip nie. Jy kan strip as dit die tipe paaldans is wat jy doen, maar die paaldans that you do or the kind of dance that I did was quite strenuous and fitness focused en dit was net vir my ongelooflik lekker en ek mis dit. Ek mis dit baie. Okay, bring in die paal. Hier was al 'n paal by Goeiemôre Good Morning. Selfs die einste Carmi was op set paal gewees. En toe was So, jy ook so 'n bietjie om en om Toe en ek om. ook so 'n bietjie om. Ek Love didn't it. it was not my best work, but I did it was something. It was honest work. It was It was honest honest work. Wel ja, meeste mense dink, well, it's stripping, maar jy moet baie sterk wees vir dit. Jy Like, moet en jy word so gou sterk en jy word ook so gou minder bang. Minder bang nie net vir Hoogtevrees. die hoogtes en vir al die goed wat dalk verkeerd kan gaan nie, maar ek het minder bang geword vir mense se opinies. Love that. Minder bang geword, want ek het soos wat ek op daai hele reis was met die paaldans, het ek op 'n punt gekom waar ek genoeg selfvertroue gehad het dat ek begin post het en ek het my goed opgesit en so, en dan die comments wat ek gekry het, was soos 95%, nee, 99% baie positief. "Kyk hoe sterk is jy, kyk wat jy kan doen." En ek was nogal aanvanklik bekommerd oor mense se menings en wat mense gaan sê, maar dit het so vinnig net evaporate that I wasn't really concerned about what people think. Like it wasn't something that I thought too much about. Ek het een keer 'n comment gekry op 'n video waar het was 'n ouer vrou en sy het gesê, "Is dit nou nodig dat jy so min klere moet dra?" En ek Sê, het ja tannie. Ek het wou soos gegaan het, I almost wanted to react immediately out of anger and go, "This is my page. I can post whatever I want on my page." En toe dink ek, en hierdie gaan nou baie airy fairy woo wah, wat sê hulle, woo woo klink. Toe dink ek, weet jy wat? Sy weet dalk nie hoekom mens so min klere dra nie. Toe het ek gedink, hierdie is dalk 'n teaching moment vir hierdie tannie. Toe sê ek vir haar, ja, die rede hoekom ons net 'n broekie en 'n klein braatjie dra, is omdat jou lyf is wat die grip is. As ek nou hierdie doen in nou 'n sweetpak broek en 'n hoodie, gaan ek gly en ek gaan myself regtig erg seermaak. There are pole dancers that are super experienced and you will see them practicing their stuff in tracksuit pants because they are experienced and because they know exactly how to grip the pole in whatever ways that you don't know as a beginner. En toe het ek nou vir haar dit gesê en sy het eintlik vir my teruggeskryf en sê, "Dankie dat jy hierdie vir my verduidelik." And It could have gone Shame, the other ja. way where I was going to just fight and be like, "Wat weet jy van wat ek hier is om te doen?" en so. Maar dit was 'n oomblik wat ek kon gevat het om vir haar iets te leer en sy was dankbaar daarvoor. So ja. En ek moet sê jy's so op baie platforms en jy sit eintlik jouself so baie daar buite vir negatiewe terugvoer of enige terugvoer. Ek het al gehoor, soos even as mens nou op radio is, is daar mos heeltyd daai WhatsApp lyn. Hoe skakel 'n mens dit uit? Like, kyk jy vir dit, kyk jy nie vir dit nie? Ons sien daai WhatsApp lyn op Jacaranda, op Drive with Rob and Roz. Ons log in en dan kom dit, ons sien die boodskappe soos wat hulle deurkom, soos WhatsApp, Facebook, Instagram, X, al daai goed kom deur na dieselfde platform toe. En ons kan alles sien. En weet jy, ekskuus tog, daar gaan altyd iets wees waarvan iemand nie hou nie. There's even people in this world who don't like chocolate. I mean, who doesn't like chocolate? Weird But there are mense. people in this world who don't like chocolate, which is the most delicious thing on earth. Maar daar is mense wat nie van sjokolade gaan hou nie. And that's okay. So jy moet regtig 'n bietjie van 'n dikker vel ontwikkel, maar dit is vir my net so lekker om te weet dat mense kan sê wat hulle wil sê. True. People have Jy kan the mooi diplomatiese antwoord. Ja, but it's honestly how I feel. Like, I think people should be allowed to say what they want to say and I should be allowed to disagree with that. I'm not going to fight with you on the WhatsApp line because what is that going to do for me? I'm still going to get paid at the end of the month. And I still get to be on an award-winning radio show en jy? Ons kom daarby. Waar is jy? I mean, Jy is by die huis en jy kla. Aangesien jy nou dit opgebring het, let's talk about it. Let's talk about I mean, nie net Wat doen die influencers? Let's get into it. Jy's so soos with it met die lingo en stuff. Ja, jy sal nie dink ek is 43 nie. My I'm man very sê, impressed. My man sê ons is 3 jaar uitmekaar uit in terme van ouderdom. En hy sê altyd vir my, met die goed wat ek sê en die musiek wat ek luister, he's like, "It's like we are from two different generations because you are just" Ja, maar ek love it. Ek love it. Ek voel ook mens moet dit. Okay, so wel, nie net is die Robin Dis nou waar die wyn inskop, sien jy? Nee, dis, jy het net twee slukkies gehad. The Drive with Robin The Ross. Drive with Ja, maar jy sê dit al sonder om te dink. Ja, ek doen. So Soms nie sê ek dit ook op Goeiemôre, Good Morning. Goeiemôre and welcome to The Drive with Rob and Roz. Dit was vir my so embarrassing. Dit is op ons sosiale media as jy dit wil gaan sien. It actually happened live. Ek love dit. Wel, nie net is The Drive with Rob and Roz my gunsteling show nie, maar is ook die land se. Julle het 'n hele radio award gewen. Kan jy nou meer? Dit was Baie geluk. Dankie. Baie, baie geluk. Daai oomblik, it's like right up there, man. Oh. With some of the proudest moments of my life. Dit was, want ons was verlede jaar ook benoem en die kompetisie is nogal straf in die kommersiële radio afdeling at the Afternoon Telkom Radio Drive. Awards. So exactly, Afternoon Drive commercial, it is a very tough category. And we were nominated with some great shows. Last year's winner was obviously also in there again. And dit het net gevoel asof dit nou ons tyd is. Want ons werk baie hard aan die show. Ons werk hard dat mense soos jy kan sê, "Dit is my gunsteling show." Gister het ons 'n gas gehad op Goeiemôre Good Morning en hy het vir my kom sê, "Ek luister elke middag vir julle op The Drive with Rob and Roz." En sulke terugvoer beteken vir ons baie, want as mense nie luister nie, het ons nie 'n werk nie. As mense nie kyk nie, het ons nie 'n werk nie. So om positiewe terugvoer te kry is so lekker en net om mense se rit huis toe of terwyl jy nou die kos maak vir die kinders of wat ook al, net om mense te vergesel en just to like kind of be a companion at that time of the day. It's so cool that people are allowing us into their homes, into their cars, into wherever they're listening to us. So dis great. En hulle kies om na julle te Verstaan luister. jy? Daar's so baie daar buite. Maar dit is hoekom as mense sê julle is nie goed nie, daar is soveel Vir ander ander shows om te kyk op die TV, om te luister op die radio wat jy eintlik kan kies. We are not forcing you To listen to us. You are choosing to Hou die listen. radio by jou, luister, Luister nou vir hierdie show. Nee, we are not forcing you to listen to us. There's so much else out there that you could be choosing. So if the show is not for you, move on to something else that is for you. It's not going to upset us. Luister jy Jacaranda? So baie. Ek het gedurende die ek luister elke oggend op pad van die huis af, want ek bly op die Wesrand en ons werk in Pretoria Oos. En dit is baie ver. So ek ry nogal so 70 kilos one way van my huis af. So elke oggend luister ek vir Mac Rapapali on Early Breakfast on Jacaranda. I'm a big fan of Max. Ons het vir so 2 jaar ook saam gewerk toe ek nog verkeer gedoen het op Jacaranda. Ek en Max saam gewerk. Kan nog daar vra? En selfs in die vakansie het ons, want jy kan Jacaranda luister enige Anywhere, plek, ja. nê? My ma bly in Londen en sy luister elke dag op die app. My pa bly in Knysna en hulle luister Jacaranda op die TV. Verstaan? So elke liewe dag. Dit is en in die vakansie het ons so baie Jacaranda geluister en dit was vir my so lekker om dit te kan ervaar as 'n luisteraar, want ek is nou op verlof, ek gaan nie nou later in nie, ek gaan nie nou, so it was so nice to just experience it as a listener. Ek is 'n groot fan van Jacaranda Ek's FM. bly, want ek ken 'n paar mense op radio en hulle luister nie gewoonlik. Ja, nee, dit is that's Basies not nie. it's not uncommon. I find it strange because why are you not consuming the product that you are creating? Ek het nie my eie video's nie. Team. So Nee, dit is nonsens. Rarig. Wel kyk, ek record dit en dan edit ek dit ook self, soos my recaps. So dan na ruk is ek moeg vir my eie stem. Maar kyk dit terug. As dit oppop, is ek soos, okay, ja, cool. Watch it back, like maybe give it some time and distance en dan kyk dit terug. Dit is my nommer 1 raad wat ek vir my media coaching kliënte gee. Want ek coach mense wat present en Coach my. voiceovers doen en Put me in public coach. speaking wil doen. En the number one piece of advice that I give them is you have to watch yourself back. You have to watch yourself back. I find it incredibly uncomfortable. It's been 20 years. I find it so uncomfortable to watch myself back because I do the same stuff. Like I try and not, but you need to be able to self-assess to make yourself better. So, weet jy, daar het ek bietjie iets snaaks gedoen met my mond. Of maybe I shouldn't have used my hands that much. Like I'm going to watch this back and go, "Tone it down," but I will blame the Ek red love wine. it. Go nog, gaan nog. Nee. So ek sal sê just watch yourself back and just, ja, ek dink dit is baie belangrik. Ek gaan dit onthou. Yes, boss. Okay, so net om vinnig terug te kom dan nou, jy het net nou gesê jy het verkeer gedoen saam met Mac Rapapali, hè? Ja. En dis waar jy begin het op radio, né? Ja, dis Hoe waar ek was begin dit? het. Ek het radio gedoen, campus radio op UCT Radio, Love it. maar ek het nuus gelees daar. En toe ek was al vir 'n rukkie op Kwela gewees, toe kom die geleentheid dat ek op Jacaranda FM kon wees en toe het ek het soos 'n it's not like a screen test but for radio. Toe bied hulle my die werk aan om die verkeer aan te bied tussen 9 en 12. Ek het eintlik begin met Frankie du Toit toe hy op was en toe het Bridget Masinga die show gedoen, doen ek steeds verkeer. Toe is dit Mac, toe is dit Ilana en toe het ek geskuif van 12 tot 4 om Alex se verkeer te doen. Ek is al vir 12 jaar op Jacaranda FM. Oh my Ek is soos 'n word. stukkie van die meubels. Ek Letterlik. is letterlik, hulle kan En nie die van my verkeer ontslae is raak nie. moeiliker as wat mense dink. Dit is. So ek en Rob doen steeds die verkeer. Ons besplit dit. Ons het nie 'n verkeersaanbieder op ons program nie. So dit is moeilik in 'n sin, maar jy word so gewoond om dit te doen. Dit is so vreemd, want as ons dit doen in Engels of in Afrikaans, die webwerwe wat ons gebruik en die kaarte en whatever, dit is nou alles in Engels basies. Ja. So dan mens word so gewoond om dit te doen, jy vertaal dit, like you sight read as you translate. En jy doen dit sommer net. Hier dink ou Liesnatjie, julle kyk dit daar uit op die N1 en sê, ja, dit lyk rof Hier staan 'n trokkie buite die venster. Pas op hierso. Nee, dis 'n kuns om dit te doen. Ja, dit is en dit is regtig mense wat dit doen en wat dit goed doen. Jy kan regtig Ons die met jy het ons nou vroeër gepraat oor die WhatsApps en so. Ons kry soms WhatsApps in wat sê, "Dankie, julle het my 45 minute op die N1 gespaar." So it's just being able to give that assistance in a way that is clear to people so they know these are the roads you mustn't go to. This is maybe your alternative of wat ook al. Veral nou onlangs met die oorstromings en die vloede en die G20, maar nou met die Mpumalanga en Limpopo se vloede wat daar was. Net om vir mense te sê, vir my hierdie area, dit is 'n rooi vlak 10 waarskuwing wat ons gekry het van die SA Weerdiens. Hierdie paaie is heeltemal oorstroom. Hierdie brug het ineengestort of is heeltemal weggestroom met die swaar reën of wat ook al. It helps people. So it's good to be able to still do it. Ek moet sê, van kleins af kan ek onthou, ons sal ry en dan sal my pa sê, "Okay, nee, maar ons moet dit nou op Jacaranda sit, want hulle is meer akkuraat met die verkeer." Soos hy soos glo in Jacaranda met die verkeer. Nou sit hulle in Knysna en bel my en sê, "Is jy op die N1? Vir my die N1." Ek sê, "Pa, Moenie ek is daar nie daar ry nie, nie. helaas." Moenie daar ry nie. Ja. So, okay, jy en Rob het uiteindelik toe nou, na jy 12 jaar nou al eintlik daar is, julle eie timeslot gekry. Hoe was dit? Baie baie cool. Ek dink so ons het 3 jaar terug begin, 2022. En ek dink daar was groot skoene om te vul, want Rian van Heerden was vir jare daar op the Scenic Drive. Ja, ja, ja. So dit was 'n groot uitdaging, maar I think they got it right. I think they got it right because there's a lot of You stuff got it right. By putting us together, they got it right. I think there's a lot of stuff you can fake, but you can't fake chemistry. En ek dink met 'n double header soos ons in, dit sou nie gewerk het as ons nie eerlikwaar van mekaar gehou het nie. Maar ook die ander ding is, in saying that, we love each other so much and we get along so well, but we've got very different opinions on things. En ons lewens is baie anders. Hy het nou net 3 maande terug getrou. Ek is al 13 jaar getroud. Ek het twee kinders. Ek het we come at life from a very different perspective. En ek dink dit is wat die show lekker Goed maak maak. en wat die show pret maak, want ons praat nie net uit een mond nie. Ons gaan met mekaar vassit en ons kan meningsverskille hê oor baie goed, maar die chemistry, it has to be there, otherwise I don't think the show would work. Exactly. En soos prep julle daai meningsverskille of soos kom dit net al so natuurlik? Ons sit baie werk in die prep vir die show. Dit is ook een van die redes hoekom ek so dankbaar is dat ons daai Telkom Radio Award gewen het, want we've done the grind. We've put the hard yards in, right? So ons gesels oor, as ons prep met ons producer Wayne van Jaarsveld, dan sit ons en ons dink aan goed waaroor mense gaan wil praat en waaroor mense gaan wil hoor en al daai tipe goed. En dan sit ons 'n plan in plek, but we don't script what we're going to say. Nee. Dit is nie Dis nie ek wat hier sit met my tab Dit is nie met al my vrae. Nee, dit is glad nie. Baie van die goed wat ons wel sê is off the cuff, but we definitely know in which direction we want to go with a thing. Want anders gaan jy rond en rond en rond. En soos die games, kom julle self op met dit en Ja. Ons doen, love ons dit. doen, ons doen. Soos Alphapalooza. Dis vir ons baie pret. Daai is vir ons so lekker. Vir en ons ook. Nee, ek is bly om dit te hoor, so bly om dit te hoor. En ons speel saam en dit is, ja, dit is lekker. Dit is lekker om sulke goed te hê op die show. Ek is baie bly. Ja. O, en jy het nou die dag, want dit is nou al seker 'n rukkie terug, maar die K53 weer gedoen. Nie so goed gedoen nie. So, Uber jy huis toe hierna of Luister hierso, hierdie was nou lekker, maar hy's nou klaar. Cut the camera, stop nou. Cut the show. Cut the show, cut the show. Okay, fine, dis 'n sensitive topic. Nee, hoor hier. Ek is net so bly dat ek beter gedoen het op daai K53 as wat Rob gedoen het. Ek is net baie bly. So ons het as jy nog hierdie video gesien het, dit is baie embarrassing. Ons het Sorry. die K53 yard test, we redid it. Maar met al die goed waar jy nie met soos met 'n Soos die proper like parallel parking, examiner, wegtrek op 'n alles, né? bult. Toe Dis die. sê Rob vir my eers op die dag wat ons die video sou skiet: "O nee," want jy kan nie, ons het nou besluit ons gaan dit doen in 'n manual kar. Ons gaan nie, maar ek ry al vir jare outomatiese kar. Ek kan 'n manual kar ry. Ek het vir jare 'n manual Maar toe kar. nou. Toe sê hy op die dag, "O nee, sy kar is 'n manual." Die kar wat hy tans ry. So eintlik het hy gecheat. So eintlik het hy gecheat, maar ek het steeds minder punte as hom verloor in die video. So I do feel vindicated. Ek dink ek het 72 uit die 50 moontlike punte verloor en hy het 78 uit die 50 So moontlike. julle veil nog steeds. Ons veil 100%. Absolutely. Ten minste hoef 'n mens dit nie weer en weer en weer te doen nie. Nee, en Alhoewel ek dink dalk is dit nodig. Maar ook, weet jy, nee, hou op, hou op. En ek gaan nou hierdie vir jou sê, die man wat ons die toets saam mee gedoen het, he's a driving instructor. And he said that it's so much easier for little 18-year-olds to do this thing because the way that you drive for your license is not the way that you drive Eventually. eventually. So that was a bit of a dit het 'n bietjie die seer beter gemaak. Ek En het dit is 'n al so ingeoefen waar as jy 18 is, is jy nog nie gewoontes So aangeleer nie. jy, die slegte gewoontes is jy nog nie Is nog nie aangeleer nie. daar nie. It's all just En eintlik good moet dit behavior. andersom wees. Verstaan jy? Why Maar ons is maar net mens, hoor. Net mens op kyk, nee. Anyways, oor na 'n ander sensitive topic, laaste vraag oor Jacaranda. Yes. Verkies jy Jacaranda of Jacaranda FM? Want ek moet vir jou sê, dit het my onkant gevang. Was dit vir jou 'n verrassing? Dit is vir my baie baie. Regtig. My Sorry. dogtertjie is so oulik. Sy het gesê, "Tell Jacaranda I love the new ringtones." Ten minste het julle 'n Sy love it. Sy love it. Weet jy wat? For us it's so great because it's fresh and it's really catchy. Dis catchy and it's memorable. So I love it. Ek weet nie, I ek love mis Jacaranda. I love it. Ek sal vir die baas sê, Sê vir Lisa Lisa met die sê rooi hare sê, verander dit terug. sy soek die ander ringtones terug. Hulle gaan niks daaraan doen nie, but at least I told you I would tell them. So I've done my job. Ek so jammer. Nee, dis fine. Ek dink dit het my net gevang, want ons was weer eens my ouers, joh, shout out aan hulle hierdie episode. En dit speel die heel dag op die TV en as jy heel dag Jacaranda. Toe wou ek Jacaranda. Maar anyways, kom ons gaan aan, sorry. Not to bash, Nee, maar ek nee. mis my ander Wat het ek Jacaranda. gesê aan die begin van die onderhoud? Dit is werklik waar vir my wonderlik dat almal 'n opinie het. Everybody doesn't have to agree. Sorry. Imagine if we all agreed, how boring life would be. Exactly. Maar at least weet jy nou, as jy dit weer hoor, gaan jy dink aan my, want is soos Ek gaan dit nie weer hoor nie, want dit is nie meer deel van ons imaging nie. Is Jacaranda uit? Nee, die nuwe een is Jacaranda. Ja, dis wat ek sê. As jy dit hoor, moet jy dink, "Oh, shame, arme Lisa." Okay. Okay, dankie, dit gaan alles oor my altyd. Okay, en nou oor na jou ander werk. Goeiemôre, good morning. Yes. Right. Dit is nie jou eerste morning show nie. Dit is nie. Huh? Dit is nie. I did some deep diving. Like, kyk vir jou. Hoorie, kyk net, dit het 'n show gehad, Dagbreek. Omtrent so 10 jaar terug, né? Nee? Toe doen jy dit? Ek het Dagbreek gedoen vir 2 en 'n half jaar en dit was vir my so groot leerskool, want dit was die eerste keer wat ek regstreekse televisie gedoen het, as ook ontbyttelevisie. En ek voel altyd, ek sê altyd, ek het op Dagbreek groot geword, want ek het daar begin toe ek verloof en toe 'n jaar later toe trou ons en toe 18 maande later toe is James gebore. So al hierdie groot lewensgebeurtenisse het gebeur terwyl ek op daai show was. So ek het nog foto's van my, so ek dink so 2 weke voor James se geboorte, waar ek so staan, my maag is net so en Betty Kemp en Pierre Breitenberg staan hier langs my Ja, ja. en ek is net all stomach. Jezus. Ek het op daai show, toe ek swanger was, was dit vir my so moeilik om die autocue te lees, want my wange was so opgepof, my oogies was so klein. Oh Toe my kon ek nie, word. dit was hoe pregnant ek was toe ek daar klaar gemaak het. Maar ja, dit was so 'n lekker program. Dit was wonderlik, ja. Was dit toe nou weer 'n aanpassing om weer in die roetine te kom om ontbytprogram te doen, vroeg op te staan? Dit was 'n groot aanpassing, want ons het in 2015, aan begin 2015 klaargemaak met Dagbreek. So ek het vir 10 jaar nie Kon laat slaap. Verstaan. Ek het 10 jaar nie ontbyttelevisie gedoen nie of 'n ontbytprogram gedoen nie. So dit was 'n groot aanpassing, maar ek is so bly dat ek die geleentheid het weer om dit te kan doen. En ook die aanpassing seker van live radio na live TV. Bietjie meer make-up, bietjie meer hakkies. Bietjie meer hakkies. Presies. Jy sal my nie kry as ek nie werk nie met make-up aan nie. Ek is iemand wat as jy my in die winkel sien en Kyk ek weg. lyk nie so nie. Nee, geniet dit, want dit is hoe jy my gaan sien 90% van die tyd. Maar dit is ook so vreemd, want radio has also become such a visual medium. So when Actually. we interview people or when we're doing something in the studio, there's always the social media cameras or the video team is there to film us for something. Maar dan is dit nie vir my belangrik om grimering te dra nie. Ag, much to my mom's horror. So ek het jy nie eens 'n lipstick vandag aan nie. Sorry, mamma. Dis ek soos, nee, ek het nie. Maar ek dink dit is lekker om albei te kan doen en ek dink ook die een sluit so mooi by die ander een aan. So I think I'm a lot more kind of I don't know, like I'm a lot more snappy and a lot more Ek dink op jou voete, ingeoefen. En ek is baie meer, ja, ek is nie dat ek nou hier kan dink aan wat die woorde is wat ek wil Dis sê die nie. wyn. Maar ek is baie meer ingeoefen en baie makliker om op my voete te dink as gevolg van die feit ek elke dag radio doen en elke dag TV doen. So ek kan the two marry quite nicely together and I think the more live stuff you do, the better. Ek moet sê, dit was vir my ook al 'n aanpassing om op radio te wees, want daar's mos daai ding van nou dead air. Waar as ek in my kamer sit en 'n recap shoot en ek mors op, kan ek sê, "Okay, wow, cut dit uit, doen dit weer, doen dit weer tot jy happy is." Waar as jy live is, moet jy net go. Jy kan nie dit oordoen nie. En ek dink dit Nee. is iets wat vir my dit eintlik so lekker maak, is you've got one chance. You don't get a second take. Is nie meer scary nie. Dit is, en as dit begin nie scary raak nie, then I need to be doing something else. Okay, maak sin. Nerves are great. Nerves are great because it means that you care. And that you're growing, voel ek. Exactly. Ja. As jy op 'n punt kom waar jy iets doen en jy dink net, "Okay, autopilot, great." You need to either think about a new way to challenge yourself while you're doing that thing, or you need to do something else. Ek dink soos my grootste vrees sou net wees om per ongeluk te vloek op radio. En good morning, good morning. Ja, nee, by die kerk. By die kerk ons goeiemôre, good morning shoot. Nee, so En hierdie. Per ongeluk te vloek. Dit is eintlik nie so 'n groot worry vir my nie. Is dit? Ek is regtig nie so bekommerd daaroor nie. Ek dink wat vir my nogal redelik bang maak of angswekkend is om per ongeluk die mikrofoon aan te los en dan praat ek soos ek gewoonlik praat. En nie, maar om per ongeluk te vloek is vir my nie so 'n groot worry nie, want ons vloek glad nie voor ons kinders nie. O, so jy is al So eintlik ek is ingeoefen. ingeoefen daarmee. Jy En sê shibbit. Shibbit, flip it. Freaking hell. Of nie hel nie, ek weet nie. Mag mens hel sê in die kerk? Freaking heck. Freaking heck. Ja. Nee. So wat is jou favourite deel dan van Goeiemôre Good Morning? Soos om live TV te doen? Daar is nie 'n favourite deel nie. Kom ons gaan aan. My gunsteling deel van Goeiemôre Good Morning is, ek dink, die feit dat dit iets nuuts is en dat dit iets is wat nog nooit op die kanaal gedoen is nie en ons is die eerste span om dit te kan doen. En met alles wat nuut is, is daar groeipyne en is daar kanse om dinge te verbeter. Maar ek dink as jy nie daai kans waag nie en as jy nie eers wil probeer nie, dan het jy daai geleentheid gemis om te groei. So ek dink die rede hoekom dit vir my so lekker is, is ons is 'n lekker span. Ons lag baie. Jy kan nie 4:30 opstel met wees met 'n bad attitude en met mense waarvan jy nie hou nie. Nee. Seriously, dit gaan nie werk nie. It's not going to work. Want al is jy hoeveel van 'n oggendpersoon, dit verg baie Is om jy? Ek is tot 'n mate, ja. Ek dink ek het nou een geword. Ek Mens dink kom in die jy kom in die gewoonte. gewoonte in en jy word maar net een. Maar ek dink al is jy 'n wonderlike oggendpersoon en jy kom nie met die regte mindset, Presies, jy attitude. kom nie met die regte houding, jy kom nie met die regte gemoedstoestand opstel nie, Dan gaan almal dit begin aanvoel en dit is nou nie regtig wat jy wil doen met iets wat regtig so oulik is nie. Jy wil nie daai persoon wees nie. Nee. En ook jy werk dan met ander mense wat jy moet interview. Jy moet hulle op hulle gemak kan laat voel. Was daar ooit iemand wat jy was soos, "Ah, net die persoon nie om te interview"? Laat ek net gedink. Daai keer toe, daai girl met die rooi hare. Ja, toe sy op ons show was, was dit vir my nogal heavy awkward. Ken jy haar? Weet jy wie? Nee, dis praat nie van ons praat nie Okay, ons praat nie van haar nie. Ja, nee. Maar daar was Daar was. Daar was. Okay. Maar ek is 'n professionele mens. So you won't be able to watch back and see who it was. Damn it, ons kan nie nou gaan You kyk en won't soek even nie. be able to know who it was. Wel, dan sal It ek was kan Lisa. dieselfde vraag. Wie was dit? Ek het dit gemis. Okay, ons gaan terugkyk. Nee, jy kan nie you won't see who it was. Anyways. So wel, basically dieselfde vraag, is daar ooit soos 'n liedjie op Jacaranda wat jy is soos, net nie die een alweer nie? Ons is super consumers van radio. As ek dit sê, ons hoor die liedjies meer as enigiemand anders because we are in it. Maar om dit nou is gesê, you get used to just, verskoon tog. You get used to hearing the songs over and over and over again. Jy skakel dit uit. Ons luister op 'n ander manier as wat jou ouers in huis na die stasie luister. So it's a different experience of it. Maar nee, ek vra vir Rob, ek sing kliphard saam Elke in die keer. studio met meeste van die liedjies, of ek sing die ad-libs of ek sing die backing vocals of ek sing die lead vocal of wat ook al. Ek voel Rob het net so een keer per ongeluk jou mic aanlos Ek vir dit. dink hy moet. Ek dink hy moet. Nee, jong, ek sing kry saam. Ek karaoke geniet dit. session op julle drive. Verstaan jy? Nee, ek geniet myself gat uit. Ja. Ag wel, dit is baie lekker. Ek het nou wel net nog so paar vinnige vrae vir jou om te vra. Dis nie moeilik nie, maar as jy wil skip, kan jy seker. Okay. Dis of vrae. Okay? Okay. So it's the Afrikaans either version or. of would you rather. Either or. Okay. Like this of that. Okay. Okay. Martin Bester of Rob Forbes? Rob Forbes. Jy moet dit sê. Ek imagine nou moet ek nou vanmiddag gaan werk en ek het gesê Martin Bester. Nee. Rob sou dit nou weet. Nee. Okay, maar side note, Martin Bester se show, die Secret Sound. Het jy, julle mag nie saam speel nie. Nee. Was daar al kere wat jy was soos, ek weet wat hierdie is? Nee. Ek wil o. Dit is so obskuur. Ek kan nie daai, nee. It's like daai fine detail. My brain is not like Braining. Braining and then when they play it, I'll be like, "Oh, okay, it's that." Maar uit konteks uit, nee. Nee, ek het dit al baie gehad en dan weet jy hoe baie het ek al ge-SMS. Maar jy ken mos vir my, so ek weet nie of jy kan inskryf nie. Dis nie die, maar jy ken nie die sound nie. Ek ken nie die sound nie, maar So ek werk vir Jacaranda FM. Maar ek het nie 'n nommer. Moenie my drome hier crash nie, fine, my man sal inskryf. Anyway. Okay, TV of radio ateljee? Ooh. TV. TV? TV. Is dit die mense? Ja, ek moet dit sê, want hulle is langs aan. Hey. Hulle kan ook kyk vir jou. Jy Hey. Instagram of TikTok? Instagram. Okay, maar jy's so op dit met die lingo. Ek sou dink jy's op TikTok. Sweer. Ek is so op dit met die lingo, maar I watch TikTok from afar. I wish I was more involved in it, but I feel like maybe I'm too old. But Instagram. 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 Okay, slay 947 of Groot FM? 947. Okay, jy gaan vir die commercial. Ek sien dit. En my pelle werk op 947. Okay, slay. Frankie en Anele is en Cindy is goeie pelle van my, so Okay. Sorry, Groot FM. Anyways, ek, sorry, ek ken niemand. It's fine, ek het geen affiliation met hulle. Okay, en dan laaste, goeiemôre of good morning? Goeiemôre. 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 Ek is so mal oor Afrikaans as taal en ek is ook mal oor die feit dat ons so tweetalig is, maar goeiemôre. Dit is net so, Goeiemôre, my son. Verstaan jy? Goeiemôre. Wanneer gaan die album uitkom? Eers oor en weer. Jy vra te vroeg. Jy sê nog 'n glas of drie. Maar Ros, dit is dan al my vrae vir jou. Hierdie was nou vir my so lekker. Jy is Jy soos, kan ons aangaan? Okay. Ja, ons kan. Kom. Wat het ek nie Either gevra? or. Kom ons gaan aan. Nee, ek is mal oor jou video's. Ek is ook mal oor al die hot takes wat jy het oor realiteits-TV. Dankie. Ek dink jy's fantasties. Dis baie keer scary, want ek's baie eerlik, maar Ja, maar ek dink daar's min platforms waar jy kan wees. So ek kan nie regtig sê, o, hierdie episode was vir my nou regtig Kyk, daar is 'n tof. lyn. Die lyn is om nie te sê dis tof. Nee, hierdie episode nie, man. Ja, soos ja, ander shows. Ja. Ander shows. Okay, sorry. En ek het al so nou en dan die lyn bietjie oortree, maar jy weet, jy leer. Jy leer, jy live en jy En dan leer. wat gebeur? Dan sê hulle vir jou, O nee, dan jy wil nie weet nie. Ons kan dan nie kom die napraat. PR en sê vir jou, "Take it down." Daar was al oproepe en e-posse. Maar ons sal nou cut the cameras. Kom ons sê eers bye. Nee. Ja, maar nie almal hou van my mening nie. Dit is Maar dan moet hulle nie kyk nie. Ja, exactly. Skof by. Anyways. Bye. Nee. Ek wil nou eers vir jou sê regtig dankie dat jy tyd Cheers. gemaak het in jou besige dag. Ek waardeer dit regtig baie. Nee, ek wag al vir 'n hele seisoen dat julle my vra om op te wees en nou en ons Hey, is nou jy's besig. Buurvrou, buurvrou. Meanwhile, right? Okay, wel nou was jy hier. Nou was ek hier. Oor 10 episode sal ek jou weer kry. Dan praat ons weer, okay? Praat ons weer. Okay. Dan moet ek vra ek die res van hierdie. Enigiets wat jy wil sê vir die kykers by die huis? Dankie, Lisa met die rooi hare, jy's amazing. En jy is nie die gas wat ek nie wou geïnterview het nie. Ek weet, moenie worry. Ek was jou favourite. Absoluut. Dis hy. En ek het hom nie gebraai met wyn om dit te sê nie. Anyways, dit is dan dit vir hierdie week se episode van die show na die show. Ons sien jou weer volgende week met 'n nuwe een, selfde plek, selfde tyd, everywhere, all those things. Dit is dit. Cheers! Cheers down. Ek joke, jy moet nou bestuur.